Hallo almal, baie welkom by ons 11de en ons laaste sessie van ons kursus, die verweefdheid van die liefde. En ons het in hierdie kursus gesien dat om die vrug van die Gees uit te leef, eintlik is om liefde uit te leef. En dat dit een vrug is, maar dat die vrug verskillende fasette het. En dat ons net deur die werk en die krag van die Heilige Gees, die vrug van die Gees kan uitleef. Nou vandag maak ons klaar en ons staan stil by Galasiërs 5 vers 25 en hier staan ons lewe deur die Gees. Daarom moet die Gees ook ons leefstyl bepaal. Ons het gesien dat om die vrug van die Gees uit te leef eintlik is om 'n leefstyl onder leiding van die Gees aan te kweek waar ons liefde uitleef. Nou in die 2020 Bybelvertaling word Galasiërs 5 vers 25 soos volg vertaal. Hier staan: aangesien ons deur die Gees leef, laat ons ook met die Gees in pas bly. En dit skep vir die beeld van soldate wat marcheer en is in pas met mekaar en ons is in die weermag van God en deur sy Gees is ons in pas met hom sodat ons sy wil kan uitleef in hierdie wêreld. Maar ek dink om die vrug van die Gees uit te leef kan eenvoudiger verstaan word. Ons kan dit verstaan soos iets wat ek elke dag aantrek. Nou ek onthou as kind het ek by my oupa en ouma hulle plaasie in die Waterberge gaan kuier en ek onthou my oupa was elke dag geklee vir sy dagtaak. Sy breë rand hoed, sy kakieklere, sy velskoene en net so kan ons ook sê ek trek my aan om te leef vir die Here. Ek trek my aan, ek berei my voor sodat ek elke dag in pas kan leef met die Heilige Gees. Nou in Kolossense 3 vers 12 en 14 lees ons: daarom moet julle die volgende soos klere aantrek: liefdevolle deernis, vriendelikheid, nederigheid, sagmoedigheid, geduld. En dan vers 14, die heel belangrikste wat julle moet aantrek is die liefde. So elke dag moet ek myself voorberei vir daardie dag, want ons het ook gesien in ons kursus dat die vrug van die Gees werk met ons karakter, werk met ons ingesteldheid en dat ons nie as ons nie met 'n regte ingesteldheid leef nie, die ingesteldheid van die Here Jesus nie, dan is dit onmoontlik om die vrug van die Gees uit te leef. Nou, die konteks van die vrug van die Gees is Galasiërs hoofstuk 5. En hierdie hoofstuk begin met hierdie woorde. Vers 1 sê om vry te wees. Dit is waarvoor Christus ons vrygemaak het. So wanneer ons die vrug van die Gees uitleef, dan leef ons in die vryheid wat God vir elke kind van hom bestem het. In Galasiërs 5 vers 13 lees ons oor hierdie vryheid. Hier staan: broers en susters, julle is inderdaad geroep om in vryheid te leef. Moet net nie hierdie vryheid misbruik om sondige begeertes te bevredig nie, maar gebruik dit om mekaar met liefde te dien. En eintlik is die vrug van die Gees wat ons uitleef wanneer ons mekaar in liefde dien. Nou in Matteus 20 vers 25 tot 27 sê die Here die volgende. Hy sê, Jesus roep hulle toe nader, hy roep sy disippels nader en hy sê: elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen onder julle wat die eerste wil wees, moet julle slaaf wees. En dan in hoofstuk 23, Matteus 23 vers 11 sê Jesus: die belangrikste een onder julle moet die een wees wat dien. So wanneer ons die vrug van die Gees uitleef, dan leef ons in vryheid. Dan leef ons in die vryheid wat die Here vir ons bestem het. En daai vryheid is om soos ons Here Jesus 'n lewe van diensbaarheid, 'n lewe van diens uit te leef. Maar soos ons leef en ons aan onsself sterf en nader aan die Here groei, besef ons elkeen dat in ons het ons 'n sondige geaardheid. En dis juist soos ons die vrug van die Gees aanleer, dat ons aan onsself sterf en vir ons sondige geaardheid keer op keer nee sê en vir die Here se Gees ja sê.
Nou in Galasiërs 5 vers 16 en 17 skryf Paulus oor die sondige geaardheid wat elkeen van ons het. Hy sê hier, ek sê, laat julle leefstyl eerder deur die Gees bepaal word. Dan sal julle glad nie aan die begeertes van julle sondige geaardheid toegee nie. 'n Mens se sondige geaardheid wil dinge doen wat teen die Gees is, en die Gees wil dinge doen wat teen jou sondige geaardheid is, want hulle is mekaar se vyande. So hierdie sondige ek, die selfsugtige sondige ek, geaardheid wat in my is, staan teen dit wat die Gees wil doen. En daarom moet ons besef, ek moet myself elke dag voor die Here neerlê. Daarom is die ritme van om elke dag te begin met die Here so belangrik, om elke dag tyd in sy woord te spandeer, om te bid, om hom te loof en hom te prys. Dit is soos om ingeprop te word by die Here en dan uit sy krag, uit die krag van die Heilige Gees elke dag te lewe. Nou, wanneer ons die vrug van die Gees uitleef, is dit soos om 'n kleed aan te trek. En ons lees byvoorbeeld in Efesiërs 4 vers 24, ja, trek die nuwe mens as kleed aan, wat in ware geregtigheid en heiligheid in ooreenstemming met God geskep is. So ons met die nuwe mens in Jesus elke dag aantrek. In Romeine 13 vers 14 staan, beklee julle egter met die Here Jesus Christus en maak nie voorsiening vir julle sondige aard om sy drange te bevredig nie. So dit bring ons by die diep besef dat om die vrug van die Gees uit te leef is 'n lewenslange proses. Dit is om konstant my ou self net voor die Here neer te lê, om elke dag in hom te begin, om te besef dat die vrug van die Gees is God wat my karakter vorm, God wat my ingesteldheid vorm, en dis 'n lewenslange proses van die sterf aan die eie ek en die leef vir die Here deur die Heilige Gees, en mag God vir elkeen van ons so lei. Kom ons bid saam. Vader, ons besef dat wanneer ons ten volle aan U oorgee en U toelaat om deur ons te werk, dat U Gees ons begin omvou met U liefde. Here, ek bid dat U ons lewens saam sal verweef tot 'n pragtige kleed van liefde en diensbaarheid. Mag ons lewens onder leiding van die Heilige Gees 'n weerspieëling van Jesus Christus word. Help my, Vader, om in pas met die Heilige Gees te leef. Help my om 'n leefstyl te leef wat deur U Gees bepaal word. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen.